Goeiemôre. Mag ek vir elkeen 'n baie voorspoedige 2024 toewens. En mag dit 'n jaar van groot seën wees. Mag ons uitsien na God wat op 'n baie besondere manier in hierdie jaar vir ons sal kom seën met sy genade en sy barmhartigheid en sy vrede. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, hier in die eerste week van Januarie wil ons al die lof en die eer en die aanbidding aan U bring want U is getrou. Die is nog 'n jaar wat u vir ons gee, iets vir ons gespaar tot vandag toe. En ons weet u sal ook vorentoe met ons wees. Here wil u vir ons kom vul met met liefde en krag en inspirasie en hoop wat ons kan saam mee vorentoe in hierdie jaar wat voor ons lê. Ons wil bid vir 'n groot stuk vrede wat u vir ons kom gee deur u die woord en deur die gees wat dit in ons kom vasmaak. Wil u vir ons seën asseblief? Ons bid in die naam van Jesus. Amen geste het pas verby. Ons het Christus se geboorte gevier, Immanuel, en nou is Jesus deel van elke stukkie van ons lewe want hy het ons mens geword en tussen ons kom woon. En sommige mense soek altyd aan die begin van die jaar 'n sekere teks of 'n metafoor, 'n woord wat jy met jouself kan saamneem vorentoe sodat jy daardeur na die lewe kan kyk. Ek weet Liset uh, het op 'n stadium iets sy die woordjie mandjie gekies. 'n mandjie wat eintlik iets wil sê van God wat jou kom toefou, jou beskerm as jy daar op die rivier soos Moses gelê het. En jy word beskerm deur die mandjie, God se liefde en sy genade uh en sy barmhartigheid wat ingewewe is in mekaar en dwarsteer beskerm en om dit elke keer raak te sien as iets met jou gebeur in die nuwe jaar. Maar die Bybel gee ook kom gee ook vir ons een woord wat Die Bybel kom sê wat ons waarskynlik kan gebruik as 'n as 'n metafoor of as 'n beeld, as 'n bril waardeur ons na die lewe kan kyk, na die kerk en na die wêreld. En Paulus skryf juis in sy brief aan die gemeente in Efese waar hy praat oor hulle geestesoë wat verhelder moet word. As hulle raak sien wat Jesus gedoen het in hulle lewens. So Jesus is vir Paulus ook die bril waardeur mens kyk na die lewe na die wêreld. Jesus is die sleutel van ons verstaan van die lewe en van die dood. En dit half kom oopsluit vir ons. En sy verhouding waarin ons met hom staan. Dit maak al die verskil van hoe ons die lewe gaan ervaar. Verlede week het ons uit Openbaring 1 gelees waar Johannes op die eiland Patmos 'n visioen kry van wie Jesus is en wat Jesus kom doen. Die volmaakte Hoop priester, die een wat tussen die kerk in die middel van die kerk hom staan en wat ons met God kom versoen en wat vir ewig regeer. Maar wanneer het Jesus dan in die preentjie gekom? Die Bybel sê iets anders as bietjie meer as 2000 jaar gelede. So waar kom hy vandaan? En dit is baie interessant as 'n mens daaraan dink dat en verhale wat ons baie keer lees of flieks wat ons sien, wat ons baie keer sien, waar kom dit vandaan? Ek ek dink byvoorbeeld aan 'n flieks soos 'n um, Spider-Man, waar mense wil weet maar waar kom Spider-Man vandaan? En dan kyk jy oor en oor dit wat jy ken waar waar die ouetjie deur 'n um, 'n spinnekop gebyt word en skielik kry hy ander krag en magte en goeters en hy begin dit uit te leef. Maar jy wil weet waar dit vandaan kom? Spider-Man wil jy weet ehm um, hoe het dit gebeur dat hy hierdeur 'n ruimte vaartuig op die aarde geland het as 'n klein babatjie en deur aardse ouers aangeneem is en op die ouende begin het om baie kragtige sterk goeders te doen, mense te red. Maar dit het swakheid gehad vir die stof kryptonite, want hy kom van die planeet Krypton af. En sodra dit en die in die aarde se atmosfeer 'n verband mekaar gebring word, dan is daar 'n swakheid wat gebeur. Dit was sy swakheid geweest. So waar kom Batman vandaan? Batman se pa en sy ma is vermoor toe hy 'n kind was en hy het gesien en dan sweer hy wraak en daar begin alles te gebeur. So ons wil weet wat is die oorsprong van iets wat gebeur. As ons by 'n rivier kom, dan vra ons baie keer waar begin die rivier? Waar ontspring hy? En ons kyk dit oor en oor omdat dit vir ons help om te verstaan wie die mens is. Omdat as ons weet waar vandaan kom, dan kry ons waardering vir die rivier waar hy hier vloei. Waar kom dit vandaan? So kom ons kyk wat sê die apostel Johannes oor Jesus. Kom ons kyk waar is die oorsprong van Jesus. Nou jy sal dalk vir my sê maar hoekom begin ons in Johannes lees want Lukas en Matteus en Markus vertel die verhaal van Jesus wat gebore is. En dit is mos nou die oorsprong van Jesus. Uh so Johannes begin waar Jesus al groot is met Johannes die Doper. Aan die ander bodre amper 33 jaar na Jesus se geboorte. Maar en dis belangrik Lukas en Markus en Matteus begin eintlik in die middel van die verhaal van Jesus. Van die geboorte van Jesus is nie die begin van wie Jesus is nie. In Johannes is die enigste boek wat teruggaan na die oorsprong toe van waar Jesus begin het. Kom ons lees Johannes 1 'n paar verse daar. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja enige enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. In vers 9. Die ware lig wat elke mens verlig was aan kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld, die wêreld het deur hom tot stand gekom en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het dan sy eendag toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat aan hom glo, het hy reg gegee om kinders van God te word. Vers 14. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Vers 18. Niemand het God nog ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Tot sover die gedeelte wat ons lees. So as ons Jesus regtig wil verstaan, dan moet ons teruggaan na die begin toe. En ons lees dat hier in die begin van die boek Johannes vers 1, in die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Want Jesus het reeds voor die skepping bestaan. En dit is vir ons 'n vreemde gedagte, maar Johannes probeer sê dat Jesus se begin is nie by die geboorte nie. Nie by die maagdelike geboorte in Bethlehem nie. Sy geboorte kom later in Jesus se storie wat voor alreeds begin het. In die begin van alle dinge was die woord, die persoon Jesus, by God en self God. En Johannes kom plaas Jesus onmiddellik by die begin van alles. 'n Mens kan op twee maniere na Jesus kyk. 'n Mens kan sê wel sy beginsels wat hy kom leer, die manier hoe hy kom werk het op aarde, dis vir my belangrik maar ons sou ook die persoon van Jesus wat ook vir ons belangrik is wat hy geleer het uh wie hy was so jy kan sy beginsels toepas in jou lewe en dit gaan waarskynlik jou lewe verander maar jouself kan net heeltemal totaal al verander as jy kyk wie Jesus is as persoon en jy aanvaar dit anders is dit om te sê ek hou van wat Jesus geleer het maar ek het hier 'n regte persoonlike verhouding met Jesus nie. In Johannes probeer van die begin af sê wie Jesus as 'n persoon was. Van die begin af skepër. Lank voor Bethlehem wat maar 33 jaar gelede voor wat Johannes hier skryf gebeur het. Maar Jesus se begin is lank terug voor alles. Trou ons ons weet nie presies wanneer dit Jesus begin nie. Want ons weet God, die Vader sien en Gees bestaan van ewigheid af. En dit was wie Jesus was. Die Woord was by God en die Woord was self God. En voordat ons kan verstaan dat hy God is nie, kan ons hom nie regtig begryp en verstaan nie. Want dan gaan ons hom sien waarskynlik as 'n gewone mens of as iemand wat 'n gewone mens was maar baie wonderlike goed gedoen het. Amper meer ons gelyke en nie as ons Here nie. Die Woord was self God. Dan word die Bybel kom sê dit as 'n feit dat hy reeds God was van die begin af. Dis nie my of jou interpretasie as ons hier iets lees en ons interpreteer nie. Die Bybel kom sê dit as 'n feit. Hy was reeds aan die begin by God. So hy was God in die begin, en nie maar op sy geboorte en daarna tot vandag tog tot in die toekoms is hy God. Vers 14 sê die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ek lees die Spaanse vertaling van hierdie gedeelte sê iets anders waar die Engels byvoorbeeld sê in the beginning was the word kom vertaal die Spaanse vertaling dit in the beginning was the verb die werkwoord. En is amper meer akuraat want 'n woord is amper so tipe van 'n selfstandige naamwoord 'n konsep of 'n begrip, 'n gedagte. Maar 'n werkwoord kom beskryf Jesus wat gekom het om iets te kom doen, om iets te kom verander, om beweging te wees en beweging te bring waar hy tussen ons as mense is. En as Jesus onder ons kom woon, is dit onmoontlik om maar net te weet van hom. Ons kom ek in beweging as hy tussen ons kom woon. Vers 3 Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Jesus se geskenk aan ons is die heelal. Want hy het alles gemaak, nie net wat ons sien nie, maar ook alles wat ons ervaar wat ons voordeel is, alles wat vir ons vreugde bring, alles waarvoor ons dankbaar is. Dis alles deur hom gemaak, sê hierdie versie. En die heelal is gemaak om vir ons goed te wees. En dit is 'n skielike gedagte wat ons moet besef as ons baie keer voel die lewe is teen ons. Die lewe is gemaak om goed te wees vir ons. Ek dink te midde van het, so baie dinge wat gebeur in die heelal. Dink aan planete wat wat wat, wat skuif, uh, meteoroïede wat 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 in die sterrehemel beweeg, sterre wat ontplof en ons leef nog steeds hier op planeet Aarde. Denk, dit dink is amper soos 'n 'n fliek, soos 'n soos 'n Rambo wat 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 staan met sy met sy geweer en daar's 50 ouens wat op hom skiet en hulle skiet alles rondom hom stukkend maar hy self oorleef hy word nie getref nie alles word getref behalwe Rambo sou kry ons het reg om op planeet Aarde te oorleef in die groot kosmos anders as om vas te hou aan vers 3 Jesus in sy persoon as God wat onder ons kom woon het hy het die lewe so gemaak hy het alles so gemaak om vir my en jou te bevoordeel. Ek verstaan hoekom mense wat nie in God glo nie baie keer beangs raak oor dinge. En oor die voortbestaan van die aarde en wat glo dat ons verdoem is en wat gaan soek vir berekenings en datums waarop die aarde uh blykbaar tot nik gaan kom. Maar as ons begin praat oor Jesus en ons kan sê soos Paulus alles aan hom bekend maak in gebed en smeking met danksegging dan gaan ons 'n vrede ervaar om te weet God is in beheer en Jesus het juis vir ons gegee om om tussen ons te kom staan sodat ons die vrede elke dag by ons kan hê en so kan leef en dan kan ons besef sy goedheid en sy genade was van die begin af daar en dis nou ook by ons tot aan alle ewigheid dit is hoe kom ons bid vir ons eet want ons erken elke stukkie groente en vleis en vrugte is geskop is geskep deur hom wat wil hê dat dit goed moet gaan met ons tot ons voordeel. Elke stukkie water wat ons drink. Elke asemhaling teeg wat ons het. En dis die wonderlike wete wat ek en jy het vir die jaar wat voorlê, dat God het hierdie jaar ook geskep tot ons voordeel. En hy sal sorg daarvoor. Daar's nie enkele sekonde wat gebeur waar dit nie geskep is tot my en jou voordeel nie. Daar's nie iets soos geluk of soos noodlot of soos toevalligheid nie. Elke sekonde is 'n Godgegewe en 'n Godgeskape sekonde. Maar dit is baie tragies as ons die skepping waardeer, maar ons sien dikwels die Skepper daar agter nie raak nie. Vers 4 In hom was al lewe En die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Johannes vertel hier wat die kern van Jesus is. Hy wil nie hier 'n klomp detail kom gee nie. Nie waar hy gebore is nie. Nie wie daar by was nie. Dis nie die punt hier nie. Hy was altyd nog daar. Nie wat hy vir die eerste 30 jaar gedoen het en wat sy ma en sy pa met hom gedoen het nie. Wat met hom gebeur het nie, maar hy was die lig wat lewe kom gee. Jy wil ons wil vertel. Jesus is die bron van die lewe en van lig. In hom was daar lewe en in hom was daar lig vir die mense. Vir God is daar nie onderskeid tussen lewe en lig nie. As jy voluit lewe, dan is jy in die lig. As jy net bestaan, dan hang die duisternis so rondom jou. Want dan skyn jou lig nie helder genoeg nie. En dag moet ons dink hoe ons hierdie jaar wil ingaan. Te midde van baie mense wat net bestaan, wat net oorleef. Mense wat nie die volheid in hom beleef nie. En Jesus self kom beloof: Ek het gekom om vir jou die lewe te gee en dit in oorvloed. Volheid in die lig, met hoop, met genesing, met nuwe moontlikhede. En dalk glo jy nog aan Jesus as 'n konsep of aan sy beginsels, as 'n selfstandige naamwoord. Maar lig en lewe is by woorde wat beweging kom beskryf. As jy lig is, hoef jy nie vir almal te sê kyk, ek is lig, ek is lig nie. Die mense sal dit self raaksien as die duisternis verdwyn daar waar jy skielik begin lewe. En Johannes sê daar is duisternis wat jy probeer uitdoof. En daar is mense wat moet verloor. En die duisternis wil hulle plek plek begin oorweldig. Hooploosheid skuldgevoelens, skaamte, vrees. En ek en jy moet hoor, die duisternis wil die lig uitdoof. Maar in die lig is daar lewe en as ons dit voluit omarm, dan begin ons die lig uitestraal. Dink aan die potensiaal wat hierdie jaar vir ons gee, wat voorlê. In een van Martin Luther King Jr se aanhalinge praat hy hieroor en hy kry dit eintlik by Johannes 1 Uh, waar Johannes oor Jesus praat waar Martin Luther King sê uh, darkness cannot drive out darkness only light can do that en dit is Jesus wat dit in ons kom skep het en die afgelope Kersfees weer in ons laat gebore word het en waar ons die lig gevier het op allerlei maniere en dalk is hier metafoor wat jy met jou saam moet vat hierdie jaar lig waar jy Christus se lig in jou op alles laat skyn. In jou probleme, in jou swakry, in jou vreesgetes, in jou drome. Sodat mense dalk sal sê, ek wil by jou bly. Want by jou kry ons lig en helderheid en warmte. Vers 9: Die ware lig wat elke mens verlig was aankom na die wêreld toe. Elke mens word geraak. Die beginsels van Jesus is interessant. Dit wat hy leer, dit wat hy sê vir mense. Dit maak baie moontlikhede oop, maar wie Jesus is, is sy persoon. En dit verander my denke in my hele lewe. Ek verander. Vers 10, hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom ontstaan gekom en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eie mense toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Ons sien dan hierdie paradoks. Hy was in die wêreld so naby om mense herken hom nie. Sy eie mense wou hom nie, hy nie. hy wou na die wêreld toe kom as sy mense wou hom nie hier gehad het nie. En ons ervaar dit soms in ons eie lewe, want dit lyk vir ons asof God wegkruip. En hy antwoord my nie soos wat ek wil hê, hy moet antwoord nie. En ek draai weg en hy's hier. Maar God is hier. Hy bestaan, hy is daar. Ek herken hom net nie altyd nie want ek soek God dikwels op my eie terme ek wil hê hy moet op my terme vir my antwoord op die gebede wat ek tot hom rig maar God is daar hy antwoord my nie altyd soos wat ek wil hy moet antwoord nie maar hy wys altyd sy hart en ek moet sy hart sy persoon raak sien vers 12 maar aan almal wat hom aangeneem het die wat aan hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. En dan die groot belofte. As jy vir Jesus raak sien. God voor die skepping 'n werkwoord, lewe en lig. God wat alles wat ons voordeel gemaak het. As jy vir God raak sien, as jy vir Jesus raak sien en hierdie genade daaraan vashou, dan verander dit ons verhouding met hom en mag ons vir hom sê, "Abba Vader." die reg om sy kind te wees. Die ding is altyd tekens van God rondom ons wat ons kan raak sien. God steek homself nie weg nie. Soms skree hy dat ons moet raak sien as hy homself opwys vir ons. En 'n kersfees weet hy dit weer kom doen. So Johannes zoom uit die groter prentjie. Hy kyk na die heelal. Hy kyk na die tyd voor alle tye. En hy sê dit is Jesus. En dan zoom hy in. Van dag toe na my en jou persoonlik. En sê Jesus wil nou vandag hier in die nuwe jaar wil hy iets nuuts vir ons kom wys oor homself vir my en vir jou. En kom ons sien dit raak. Kom ons laat toe dat ons geeses oeverhelder kan word. En kom ons wy onsself aan aan hom toe. In die begin was die woord daar. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. In hom is daar lewe. En die lewe is die lig. Kom ons gaan so die nuwe jaar in. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dis iets wat vir ons so diep laat asemhaal en laat besef die asemhaling kom ook van U af en gee dit vrede met ons kom maak deur Jesus en daarom wil u hier met ons met hierdie vrede ook ingaan in die nuwe jaar in. Ek wil bid vir elkeen wat hierdie boodskap luister. En vir my ook Here dat ons dit sal raak sien wie u as persoon is wat u self weer vir ons ver oggend kom wys deur die woord en die gees wat dit kom lewend maak. Wil u vir ons seën, wil u ons bewaar. Maar bo alles Here, wil u gee dat ons bereid sal wees om deur alles vir u raak te sien wat werk tussen ons. U is ons lewe en u is ons lig. Ons bid in die naam van Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en mag die liefde van ons Vader en mag die waarhegheid van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly in die nuwe jaar. Amen.